Alle motor- en huisversekeringspolisse is dieselfde. Of hoe? Vergelyk appels met appels. Jy sal verstom staan oor die verskille. Moenie sonder behoorlike dekking betrap word nie. SMS jou naam na 41288 en ons kontak jou. Nou, Integrisure is terug by ons en nog laas jaar het hulle by ons 'n draai gemaak en maar is hulle nou weer 'n keer terug en Lizet Erasmus is die hoof van versekeringskundigheid by Integrisure. Goeiemôre, baie welkom. Goeiemôre, Dawie. Dis baie lekker om julle terug te hê. Baie dankie. Is lekker om hier te wees. Nou, vertel 'n bietjie, ons wil nou eers weer kom ons vind eers weer uit. Wie is Integrisure en hoekom sê julle is julle die bes bewaarde geheim in motor- en huisinhoudversekering of huisversekering? Integrisure is 'n korttermynversekeringsmakelaar. Nou, by Integrisure glo ons dat kennis is absoluut belangrik vir 'n kliënt. Waarom moet 'n kliënt ingelig wees? Want as 'n kliënt ingelig is, kan hy ingeligte besluite neem. En by Integrisure staan ons dan nou die kliënt by om stap vir stap deur die hele proses te gaan, sodat hy dan aan die einde van die dag die korrekte en volledige versekering het. Dit gaan tog maar alles oor gemoedsrus. So as jy versekering koop, koop jy eintlik vir jouself finansiële gemoedsrus. Tweedens glo ons ook dat jou premie absoluut gebaseer moet word op jou verantwoordelike leefstyl. Nou, wat beteken dit? Jou premie moet gebaseer word op jou risikoprofiel en behoort jou premie glad nie aangewend te word om onverantwoordelike persone se eise gedrag te subsidieer nie. En dan, jy weet, Dawie, mens gebruik eintlik regtig net jou versekeringsproduk en die diens wanneer jy 'n eis het. Wanneer daar iets onaangenaams met jou gebeur het. En daarom is dit vir ons belangrik dat ons eisediens effektief en flink moet wees. Julle gaan nou die volgende klompie weke nou weer by ons kuier hier so by Ontbytsake nou. Wat beplan julle? Wat gaan ons oor die volgende week en 'n paar weke oor gesels? Ek is baie opgewonde daaroor, want dit is onderwerpe wat ons almal raak op een of ander manier. Ons gaan gesels oor onderversekering en ek is seker dis 'n onderwerp wat vele male al om 'n braaivleisvuur bespreek is en want dit veroorsaak baie ongelukkigheid by 'n huis. En dan het ons goeie nuus oor geboueversekering. Nou, vir die meeste van ons is 'n gebou maar, ek dink, die duurste bate wat jy aankoop oor jou leeftydperk. So die kykers moet gerus asseblief nie daardie ene mis nie, want ons het baie goeie nuus daarso. En dan 'n groot een in ons almal se lewens is beurtkrag of sommer maar net load shedding. Dit affekteer ons almal en ek dink nie die mense besef wat se risiko's en gevare is daaraan verbonde nie en wat moet jy doen om seker te maak dat jy korrek en volledig verseker is ten tye van beurtkrag. Nou, verder het ek goeie nuus vir die kykers vandag. Ons het spesiaal 'n e-posadres geskep vir die Ontbytsake kykers waar hulle enige navraag rondom korttermynversekering, jou gebou, jou inhoud, jou voertuie aan ons kan rig by ontbytsake@integrisure.co.za. Maklik genoeg, maklik Daar genoeg. is hy. Het jy 'n stukkie spesiale raad wat huis- en motorversekering betref vanoggend vir die kykers? Weet jy, eintlik wil ek die kykers 'n vraag vra vandag om te sê, as daar vandag iets met jou gebeur, as jy nou vandag beroof word of jy is onskuldig betrokke in 'n motorbotsing, gaan jy finansiëel aan die vergoed wees aan die einde van die tyd wat jou eis afgehandel is? Jy weet, so baie keer is premie vir ons so 'n belangrike faktor. Maar ek dink mens vergeet dat daar ander aspekte is, soos jou produk, om seker te maak dat jy korrek en volledig verseker is, dat jy beskerm is teen die onvoorsiene en dan natuurlik dat jy diens kry. Weet, daai effektiewe diens 24 ure 'n dag, dan wanneer daai onvoorsiene dinge gebeur, dat jy bygestaan word. Genoeg dekking en die behoorlike diens. Lizet Erasmus is 'n Integrisure hoof van versekeringskundigheid. Baie dankie en ek sien uit na die volgende klompie weke. Baie dankie, Dawie. En julle moet sorg as SMS vir Integrisure nou en sommer nou vanoggend nog, want hulle gaan hulle mense sit reg en dan wag vir julle. En ek sien uit oor die volgende klompie weke. Hierna gesels Jan Harm met Erik Venter, een van ons projekbestuurders, om te hoor waar hy volgende vir sy sake fokus wil gaan kuier. Alle motor- en huisversekeringspolisse is dieselfde. Of hoe? Vergelyk appels met appels. Jy sal verstom staan oor die verskille. Moenie sonder behoorlike dekking betrap word nie. SMS jou naam na 41288 en ons kontak jou.